Ek is CARIEN PUNT en ek bly in Stellenbosch. Ek werk al vir die afgelope 16 jaar by die Klein Libertas Theater hier in Stellenbosch as sekretaresse en die projekbestuurder van die theaterse gemeenskapsprojekte. Dit was vir my heerlik om die rol van SHYAEL, die meermin koningin, in die Soutwaterheks te vertolk. Aanvanklik was dit nogal moeilik om in die byna 1000 jaar oue karakterse vel in te klim, maar met Martin Leroux se hulp het dit eintlik maklik gegaan en was dit net so lekker. Ek geniet my werk ontsettend, maar dit was baie lekker om vir 'n slag ter voorbereiding van 'n projek net my eie rolse instudering te kon hanteer en al die reëlings en die probleemoplossings vir iemand anders te los, wat natuurlik Martin Leroux was. Hy is die skrywer van Soutwaterheks en ook die brein en drijfkrag agter die hele projek. Om deel van hierdie span in hierdie unieke verbeeldingryke storie te kon wees, was baie spesiaal. Dit is altyd lekker om aan 'n projek of 'n produksie te werk waar daar 'n goeie vibe is en waar almal hulle kant net 100% bring. En hierdie opname van ParagonMedia se audiodrama was die perfekte model vir 'n uitstekende span. Iets waarvan die karma jou vir dae lank nog bybly. En ek is seker dat die luisteraars wat na hierdie online audiodrama gaan luister, dieselfde feel-good feeling sal ervaar. En dat diegene wat dalk nog twyfel of die bestaan van meerminne 'n mite is, nadat hulle hierdie storie geluister het, oortuig sal wees daarvan dat meerminne wel bestaan.